Skuins na 6. Goeiemôre, good morning. Nou ja, voor jou troue is dit mos gewoonlik vonkelwyn, maanskyn en rose. Maar voor jou oë uitvee is die witbrood verby. Jy sit lekker vir my en glimlag hier langs my. En dan is dit net swart koffie en dis al snel. Ons gesels nou met tweelingsissies en hierdie een gaan dubbel so lekker wees. Vanessa en Ursula, hulle is hier. Vanessa, wat is jou regte van Foster? Foster. Ja, ek wou nou net sê julle deel nie nog dieselfde van ook nie, né? Maar Vanessa Foster en Ursula Miller is hier, direkteure van Let's Escape, 'n maatskappy wat aktiwiteitsboeke saamstel wat paartjies help om die vonk terug in hulle verhoudings te sit. Net so. Goeiemôre, good morning. Goeiemôre, dankie julle, dankie dat ons hier kan hê. Dis baie baie lekker. Nou, wat het julle laat besluit om hierdie besigheid te begin? Wel, soos julle vroeër gesê het, die Gen Z het heeltemal wegbeweeg van goeders af, jy weet. So ons het paar jaar terug het ek en my sussie en my ma-hulle deur fotoalbums gegaan. Goeders wat obviously glad nie meer bestaan nie. En toe sê ek vir my ma, ons moet dit weer terugbring, want alles is op selfone. Niemand kyk meer deur fotoalbums nie. Mense is te bang om bietjie te ver te gly en dan sien jy per ongeluk iets wat jy nie moet sien nie. En toe sê ek, nee, maar kom ons bring ietsie dit weer terug. Jy weet, die ou goeders wat ons mee groot geword het en geniet het, en dis toe Let's Escape begin het. En dis is daai tasbaarheid is vir my lekker. Dis amper soos die musiek. Musiek en alles is net digitaal beskikbaar, maar ou soek nog steeds ietsie tasbaar. Ja, ou plaat miskien ewen. Ek het eintlik verlede jaar een van julle boksies ontvang. En dit is soveel pret. Verduidelik vir mense wat nou nie weet nie, hoe werk Let's Escape? So Let's Escape basies is 'n boek wat jy kry, dit mense dink is 'n storieboek, maar is eintlik 'n boek wat jy kry wat onthou daai ou, as ek die Engelse woord mag gebruik, lotto kaartjies wat jy oop kom krap, en dan aan die binnekant van die boek wys dit daar vir jou aktiwiteite wat jy kan sien. So die prentjie wys vir jou dit moet 'n buiteaktiwiteit wees. Dit gaan elke mens onthaalwe 10 minute vat en jy moet, kom ons vat bietjie jappie saamvat om dit te mag doen. Dan kyk jy jou tyd en sê jy, wag, ek het so 'n bietjie tyd om met my betere helfte te gaan spandeer. Dan krap jy daai aktiwiteit op en dan begin jy eintlik die aktiwiteit self te doen. En as jy nou klaar die aktiwiteit het, dan neem jy 'n lekker foto van jy en jou betere helfte, plak hom in die boek en dan skryf jy sommer daar, weet jy, dit was eintlik lekker. Ek het my weer my verstaan hoekom ek met jou getrou het, eintlik hoekom ek met jou lief is. So was hierdie iets wat julle nou maar self op die proef moes gaan stel het om te sê hierdie aktiwiteit, hoe doenbaar is dit, hoe uitvoerbaar is dit? Ons het gelukkig 'n paar idees gesien van ander mense wat ook baie sukses gehad het daarvan en 'n paar van ons eies uitgedink om te sien of dit ietsie is wat mense kan doen. Dis nie normale ons gaan uit eet, ons gaan 'n glasie wyn drink tipe eet ding nie. Dis bietjie spontaan, bietjie gaan uit en doen heeltemal iets anderste. En hoe was dit toe julle dit nou gedoen het? Dis regtig pret. So ons het die aktiwiteit gedoen waar jy soos 'n gediggie moet skryf van jou persoon en dit was ongelooflik spesiaal. En die ding is ook, ons het 'n natuurlik dit was my geskenk hierdie boksie, maar dit was so lekker om dit net as 'n memento te kan hou. En dit is iets wat vir ons baie spesiaal is. Julle is besigheidseienaars, julle is tweelingsissies, julle werk om hierdie ding van die been af te kry en dat meer mense hierdie Let's Escape ding doen and that they do want to try and escape. Hoe kry julle dit reg om julle besigheid te run en nog steeds die Let's Escape leefstyl toe te pas? Doen julle dit self? Ons doen, my man is nie eintlik, my man is bietjie 'n skaam mens. So, om hom uit sy dop uit te kry is maar partykeer interessant, maar dis vir hom ook goed om sy persoonlikheid te ontdek ook, want ek bedoel, ek het ons 'n bietjie uit sy dop uitgebreek. So ons het nou het ek en my man en my kind eintlik vir een van ons video's moes ons pizzas gemaak het en ek het hom eintlik voor die kamera gekry en ek dink hy is beter voor die kamera as ek. Dit was eintlik vet pret. My kind onthou dit nou nog. Sy sê elke keer as sy dit sien, as praat sy van die oom wat dit vir ons gemaak het. Sy sê oom John Luke, oom John Luke. En ek sê ja, my kind, ons het hierdie video eintlik gemaak om dit vir haar te ontdek. Maar dit was verskriklik, verskriklik pret om dit saam te mag doen. Hy klink na die introvert, so julle het julle Let's Escape aandjies of so, dalk 'n piknik sommer aan die agterkant in die tuin van die huis probeer goed. Hoekom dink julle is dit belangrik vir paartjies om net weer bietjie so dinge saam te probeer en saam te doen? Die lewe is moeilik genoeg en belangrik, ag, te besig. Jy weet, ons het vroeër gister gepraat daarvan, hoe mense eintlik die hele tyd sê dat jy weet nie wat is waar aandete nie. Daai die eeue oue vraag van wat eet ons vanaand? En dis waar ons nou gedink het, mense, wat doen ons vanaand? Wat gaan ons iets anders te doen? En toe dog ons, wel, hier is vir jou boek. Hier is 50 idees. Krap een oop, sien wat julle gaan doen. Hou dit bietjie iets anders te. Wees spontaan, kry jou man bietjie uit sy neutedop uit en kry net iets anders te gedoen, ja. Ek dink manne die hele tyd uit die neutedop uit. Maar dit is jou vrouens, hè? Dit is ook vir my so lekker en so nostalgies dat mens daai dingetjie kan oopkrap soos 'n die bietjie van 'n scratch card. Wat is mense se reaksies op Let's Escape en die boksies in die boek? Ja, so hulle mense love dit, om eerlik te wees. Hulle het nog, die Suid-Afrikaanse mark is nog bietjie skaam om uit te kom om te sê dit op die internet, maar hulle is op elke boodskap wat ons gekry het, sê die mense, hulle het nie gedink hulle kan soveel pret hê met so iets klein soos 'n om, sê maar, in 'n drive-through te gaan sit en dan moet jy die kos bestel wat die ou voor jou bestel. Met byvoorbeeld as Roxanne daar voor gestaan, jy weet nie eens Roxanne het 'n double wat ook al bestel. Nou moet jy dit sommer ook nou eet, dan dink ek, maar hemel, ek het nooit dit al probeer nie. Kom ons, dit is eintlik heel lekker. En mense sê dit is verskriklik lekker, want dit is heeltemal uit die norm uit wat hulle altyd probeer. Ek is mal oor hierdie idee, want dit bring 'n ou regtig terug. Dit laat my dink aan my hoërskooldae en hoe jy die girls wou bederf of die girl wou bederf. Nee, Okay, Pieter. ek terug by die hedendaagse tyd oor hoe ek gevry het na my vrou en hoe ek romantiese dingetjies ook gedoen het. Hierdie is net vir my, man, ek kan nie wag nie. Ek wil ook escape. Ja, dit is regtig 'n fantastiese idee. Ek wil vir julle ook vra, dit is regtig amper soos jy herontdek jou eggenoot of jou boyfriend of dit is en leer goed van hulle wat jy nooit geweet het nie. Ja, 100%. Ja, dan kom jy agter jy's eintlik 'n nice ou. Dit het my 20 jaar gevat om dit agter te kom, maar eerder dit agterkom deur iets soos Let's Escape as wat jy sê, "Oh, hierdie is nou klaar daarmee heen. Ons skuif aan," want dit gebeur ook te maklik, dink ek, vandag in die hedendaagse tyd. Skeisyfers is hoog en dis die ding, ons probeer mense weg te kry om te sê daar's nie meer hoop nie. Daar is hoop, daar sal altyd hoop wees. Wees weer bietjie jonk, wees bietjie weer lus vir iets anders te in. Dis waar ons dit nou ingebring het. Waar kan mense die Let's Escape boeke en die boksies en goed in die hande kry? Dis lekker. So op ons webwerf is dit www.letsescape.co.za. So dan kan jy hele klomp goede sien. Ons het ons boks wat ons Let's Date noem, wat eintlik 'n date in 'n boks is. Want sommer klaar alles vir jou opgestel het. Jy het letterlik net nodig om die boks te gaan koop en dan gaan jy. En dan het ons ons boeke ook wat jy kan bestel. Tik jou goedjies in en dan stuur ons dit vir jou. Jy's binne 2 dae by jou. Dames, dankie. Hierdie is lekker. Yes, Ek gaan dankie. dadelik in. Ongelooflik baie dankie. Dit is Dankie julle. Vanessa Forster en Ursula Muller van Let's Escape. Ons praat nou verhoudings en ek dink daar is 'n verhouding wat regtig nie gered kan word nie. En dit is wanneer Tuis en Arnold oor rugby gesels. So bly ingeskakel, want net hierna is dit tyd vir ons sporthoogtepunte. Jy kyk Goeiemôre, good morning. Goeiemôre.